Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na wyse woorde vir 2019. Beginsels in die Bybel wat jou en my kan help om beter mens te wees, beter Christen, beter volgeling van Jesus te wees. Hoor vandag sin 1 Petrus 1 vers 3. Hy sê: "Alle eer aan die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat sonder dat ons verdien, het hy ons sy ontferming aan ons kom betoon." Deur die proses te begin wat op ons wedergeboorte uitgeloop het. Nou het ons regtig hoop, omdat Jesus Christus uit die dood opgestaan het. Hy sê hoop, ewige lewe, 'n verandering is alles 'n proses. Nou, hierdie is groot woorde. Hy sê die proses van julle wedergeboorte het begin en nou het julle hoop. Die woorde wat ek vir jou wil sê is niks is quick fix nie. Alles is 'n proses. 2019 word nie gefix op 4 Januarie nie. 2019 is 'n beter jaar as gevolg van 'n proses wat in plek gesit word. 'N proses van dissipline, nie luiheid nie. Waar lees jy? Waar gaan jy kerk? Waar is jou vriendekring? Hoe spaar jy jou geld? Hoe spaar jy jou energie? Dis 'n proses. Ja, agteruitgang is ook 'n proses, né? Verslawing begin by 1 en 2 en 3 en 4 en dan ewe skielik is daar 'n spiraal van agteruitgang of daar's 'n proses van vooruitgang. Jy kies spiraal van agteruitgang of proses van vooruitgang en alles begin by een keuse op een dag, op 'n slag. En hier's my woorde, my vraag aan jou is: wat wil jy hê uit 2019 uit? Kies nou. Dit gaan 'n proses wees. Dis nie 'n quick fix nie. Dis elke dag sit jy een tree voor die ander met hoop en verwagting vir wat God gaan doen. Kom ons bou prosesse in ons lewens in. Prosesse van sukses, goeie verhoudings, goeie dissiplines, prosesse wat jou vorentoe gaan vat. Kom ons bid saam vir daai wysheid. Hemelse Vader, alles in hierdie lewe is 'n proses. Proses van ewige lewe, proses van hoop. My hele lewe is 'n proses van 'n klomp keuses op mekaar. En nou bid ons vir die wysheid vir 2019. 'n Klomp goeie keuses vir die proses van vooruitgang. Help ons daarmee, Here. Help ons om regte kies en te besluit en elke treukie op elke dag net beter te gee. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.